maatjies, dis vandag mammadag. Ons vier vandag al die mammas. Gelukkige Moedersdag, mammas. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Maatjie, ek hoop jy het lekker vir mamma bederf vanoggend en vir sommer koffie in die bed gevat of ek hoop jy beplan om 'n lekker dag vir mamma en gee vir haar baie drukkies. Mamas, ons waardeer julle vreeslik baie. En as jy nog nie vir mamma gesê het ek is lief vir jou nie, dan moet jy dit gou doen, maat. Maat, ons gaan sommer van die geleentheid gebruik maak om vandag bietjie te gesels oor eer vir mamma en pappa. Ek dink ek hoor die pauseklok lui. Kom ons gaan kyk wat gaan aan daar op die speelgronde. Sardientjies. Ja, miskien kry jy elke dag pap en wors by jou huis om te eet en jy is al moeg daarvoor. Maat, ons kan partykeer so gewoond raak aan iets dat ons so ondankbaar raak daaroor. Maat, dis baie waar. Maar weet julle wat, daai broodjie of daai kosies wat jy elke dag kry, beteken eintlik net by jou huis is daar 'n mamma wat verskriklik baie omgee vir jou en baie lief is vir jou. So lief dat sy vroeg in die oggend sal opstaan om jou broodjies vir jou te maak, jou klere reg te kry vir skool en seker te maak jou tas is ook reg vir skool. Maatjies, dit laat dink by 'n storie. Kom ons gaan kyk wat se storie Bella om vir ons te vertel. Goeiemôre maatjies. Ek wil vir julle 'n storie vertel. Eendag was in haar mama. Miriam het 'n seentjie gehad in die tyd toe die Egiptenare die babas vermoor het. En sy het van Moses vir 3 maande weggesteek. Maar later, toe kan sy nie meer vir Moses wegsteek nie en sy weet nie meer wat om te maak nie. Sy sit hom toe in 'n mandjie en sit hom in die Nijlrivier. Sy sê toe, Moses se sissie moet hom sy mama sê, en sy gaan toe al die pad saam met hom tot by die Farao se paleis. Daar sien sy toe dat Farao se dogter hom ontdek het en kom toe help dat haar mama Miriam weer verder vir Moses groot maak. Maatjie, haar gehoorsaamheid aan haar mama kon lei dat haar mama weer na Moses kon kyk en hom verder kon groot maak tot hy groot genoeg was dat hy alleen in die paleis by die Farao kon bly. Maatjies, ons moet gehoorsaam wees aan mamma. Al is dit dalk nie lus nie, moet ons altyd luister en met 'n mooi liefdevolle hart, soos Moses se sissie, na ons ouers luister. Dankie maat, jy moet 'n lekker dag hê verder.
Dankie vir daai lekker storie, Bella. Ja, dankie, Bella. Dit laat my nogal dink aan iets wat Paulus vir ons geskryf het in die boek van Efesiërs. In die 6de hoofstuk skryf hy vir ons kinders die volgende. Hy sê: "Kinders, omdat julle aan die Here verbonde is, moet julle aan julle ouers gehoorsaam wees. Dit is mos die regte ding om te doen. Eer jou vader en jou moeder is die eerste van die 10 gebooie waarin 'n belofte verbind is, sodat dit met jou mag goed gaan en jy lank op die aarde mag lewe." Maats, Paulus leer vir ons 'n paar goeders hierop en hy sê vir ons, ons moet ons ouers gehoorsaam, ons moet hulle eer, dat dit met ons sal goed gaan en dat ons lank sal lewe as ons dit doen. Maar maatjies, die houding waarmee ons dit doen is ook baie belangrik. Dis baie waar. As mamma dalk vir jou vra om vir haar iets te doen, is ons houding waarmee ons dit doen en hoe ons dit doen baie belangrik. Ja. Dis byvoorbeeld soos om 'n koekie vir mamma te gee. Sy sê gee vir my 'n koekie aan en jy het nie lesing vir 'n koekie aan te gee nie en jy dink, "Ag, ek is al slaaf. Dis so goed om suurlemoensap en peper en sout op daai koekie te gee." Gooi. Dink jy dit gaan nog 'n lekker koekie wees, mamma? Nee, dankie. Nee. Maar om eerder 'n koekie met liefde en blydskap van mamma te gee. Al voel ek dalk nie in my hartjie lus om nou op te staan vir mamma koekie te gee nie, maar nog steeds omdat ek haar liefhet, uit liefde vir haar 'n koekie te gee. Maats, dis absoluut waar. Ons gesindheid, die hartjie waarmee ons goeders doen, is so belangrik. Ons kan vir mamma koffie maak, maar dit met 'n slegte hartjie doen. Of ons kan dit doen met 'n goeie en 'n liefdevolle hartjie, met vreugde in ons harte. Dis baie belangrik. Het jy geweet die Bybel sê dat God het 'n blymoedige gewer lief? Iemand wat met vreugde in sy of haar hartjie ietsie doen, God het hulle baie lief. Maats, dankie dat julle vandag saam met ons gekuier het. Ek wil julle challenge en ek wil julle nooi om vir mamma en pappa te gaan eer en vir hulle so te wys. Julle is verskriklik lief vir hulle. Kom ek bid gou vir ons. Dankie Here Jesus dat U ons so baie liefhet. Here, dat U hierdie kosbare mamma en pappa vir ons gegee het. Here, en dalk bly ons by voogte of by ouma en oupa. Here, dankie vir hulle. Ons kom sê dankie. Here, help ons om hulle te eer en gehoorsaam te wees. Here, en dit deur liefde te doen. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Tata maas. Bye, boy, kies. Mille weer volgende week.